En daar by jou, Megan Ann, punte? Alles het baie goed gegaan. En ek het goeie punte gekry. OK, beter as normaalweg. Ja, ek kan so sê. Alright, nou ja, dis wat ek wil hoor, Ners. François, gooi. Kas, ja, ek dink Megan is eintlik 'n bietjie beskeie hierso. Sy terwyl sy in die klas gesit het, het sy met vanaf vakke tree maps gemaak. En net deur daai bietjie het sy nie net goed gedoen nie, sy het eintlik uitstekend gedoen. Ons praat van 100%. Dit is daar's nie 'n bietjie goed nie. Sy wil net nie sê hoe goed het sy gedoen nie, maar dit het definitief gehelp om iets weer te doen, want toe ek haar vrae vra oor dit wat hulle in die klas gedoen het, het sy dit so opgenoem. Alles, en ek bedoel die definisie, alles. So ja, dit het definitief 'n impak op die brein en hoe jy dink oor goeters en daai diep dink waarvan ek nou-nou gepraat het ook. Mense sien dit raak. Ja.